Hy sê hoor. En ry op die einde van die Hy het hom so skoon oor. Hy toe ons net hier ingetrek het toe koop die vrou sulke swart hoenders. Hierdie otterlok, hierdie sulke die haan is nou al wat oorgebly. Maar toe het sy 'n maatjie gehad. Ook 'n teebie, maar opregte hond, maar 'n pa was al. En ons het die hoenders gekry en ons het hier in die skuur gesit. En ek het toegemaak, afgekamp aan met oogiesdraad en so. En ek laai aan Marie by die checkers af. Sy moet nog aan inkopies doen. En hulle die dish kom skuif want hy het die agter die boom gesit. En in elk geval ek jaag toe en toe ek nou hier kom, toe is hulle nou hier so. Ek sê nie maar ek wil hom nou hier so hulle. Ek wil hom nou hier hê. Dan dink ek nodig die boom om hier tot nie te sny nie. En in elk geval so iets sê vir my jong. Stap ek toe om my huis. Want ek so om my huis stap, sien net swart kleur, ek weet ek. Die twee dondertjies het toe nou ingebreek en uit die 5 henne het hulle 3 doodgebreek. Hulle het daai haan se gat oopgebreek. Hulle aan nie sterk steur. En hy is so kwaad gewees en kom, ek gaan tel af, ek sê pak nie so. Ek weet nou onder weg op van my, want ek ry weg, of ek maak hulle dood. En ek stop daar so en die wit hond kom aangehaard op die ander hond. Het lyk ook soos 'n wolfhond, maar het lyk, hy het gesit soos 'n labrador. Maar jy weet, maar net 'n miniatuur labrador. En ek sien die hond spring by haar, en sy staan toe wag om hek toe te maak. En die hond spring op haar en ek ry. En hy so kwaad, ek jaag het. Maar ek toe nou wegtrek met hy hond honger die hare, ek hy hond nie raak. En ek het nou net voor ek nie van tevore gesê ek was hulle moet hulle nou weg van my want ek gaan dood. Dit nou beplande moord. Beplande moord. Ja. Conspiracy.